In die tonnel gaan ons na die cricketveld en dit is die manspan van Suid-Afrika, die mans cricketspan, die Proteas, wat hulle status as die IKR wêreldtoetskampioene gestand gedoen het. Hulle klop Zimbabwe gemaklik met 328 lopies in die eerste toets in Harare. Die tweede toets begin Sondag. Nuus van die kamp is dat daar 'n nuwe kaptein gaan wees. Dit is Keshav Maharaj wat diens gedoen het as kaptein in die eerste toets in die plek van Temba Bavuma, maar Maharaj het 'n liesbesering en sy plek word nou ingeneem deur Wian Mulder wat die kaptein gaan wees in die tweede toets. In die wedstryd, die tweede toets, sal die draaibal bilwerk waarskynlik gedoen word deur Senoro Matsami en hy sal oorneem by Keshav Maharaj. In die Proteas se wedstryd in die eerste toets was dit ook Curwin Bosch wat baie goed gedoen het. Hy het 'n unieke prestasie behaal. Hy is net die vierde speler ooit in die geskiedenis van Suid-Afrikaanse mans cricket wat 'n 100-tal aangeteken het in 'n wedstryd en ook 5 paaltjies kon neem. Een van die ander spelers wat dit al reg gekry het, is legendariese Jacques Kallis. So dan die tweede toets begin Sondag en dit is in Harare.